Goeiedag lieve gemeente en vrienden van NG Potchefstroom die Bult. 22 Maart 2020, vrienden, was daar die laatste zondag wat ons als gemeente die voorreg gehad het om samen als een gemeente die Here in die kerkgebouw te aanbid. Toe reeds, vrienden, het die president enkele aankondigings gemaakt dat die skole dalk vroeger zou sluiten voor die eerste kwartaal en daar was bepaalde voorzorgmaatregels wat in plek gesteld is. Op 27 maart het Suid-Afrika een staat van algehele inperking ingegaan. En sedertdien moes ons vir 22 sondae op buitengewone maniere ons Here aanbid. Komende sondag sal as die Here se wil is die 23ste sondag wees wat ons op hierdie buitengewone manier saam die erediens steeds voortgesit het. En steeds saam as 'n gemeente al is ons apart en al is ons uit mekaar uit, die Here aanbid het. Gedurende hierdie tyd, vriende, het ons ook Paasfees gevier, ons het Pinkster gevier en ons het Hemelvaart gevier. Al hierdie vieringe ook buitengewone vieringe gewees. Ons het ook op 'n buitengewone wyse saam met van ons lidmate afskeid geneem van geliefdes wat in hierdie tyd gesterf het. Liewe vriende, sedert hierdie staat van inperking aangekondig is, het ons uiteindelik by 'n punt uitgekom waar dit daar enkele vlakke ingestel is. U sou onthou dat toe vlak 3 ingestel is, het die kerk toestemming gekry om eredienste te kon voortsit, maar steeds onder streng regulasies. Teen einde Mei, begin Junie van jaar het ons 'n vraelys aan die hele gemeente uitgestuur met die versoek dat u vir ons 'n aandering sal gee oor wanneer u gemaklik sou wees om weer terug binne die gebou saam as gemeente die Here te aanbid. Ongeveer 80% van die reaksie uit hierdie vraelys uit, liewe vriende, het vir ons die aandering gegee dat ons dalk eerder moet wag tot vlak 2 of selfs heelwat later. Intussen is vlak 2 aangekondig en hierdie dagbestuur op 'n stadium weer besluit dat ons 'n vergadering moet hou om juis hieroor te besin. En op hierdie dagbestuursvergadering het die dagbestuur dit goed gedink dat ons dan die eredienste gaan hervat op Sondag 6 September 2020 binne in die kerkgebou van NG Gemeente Potchefstroom die Bult. Daarom rig ek met hierdie video aan elkeen 'n uitnodiging uit wat hulle weg oop sien om saam ook weer daar in die kerkgebou die Here te kom aanbid. Uit die aard van die saak uit, vriende, kan ons nie wegkom van bepaalde regulasies en bepaalde reëls nie. En daarom sal dit ook soos volg werk wanneer ons op die 6de September terugbeweeg kerk toe. Ons versoek vir u dat u asseblief vanaf 'n donderdag vir Ben Robertse per e-pos sal kontak om u plek te bespreek vir die volgende sondag se erediens. Ek weet, vriende, dat hierdie vir u dalk buitengewoon mag voel of buitengewoon mag klink, maar ons buitengewone omstandighede laat ons egter geen keuse om ook op praktiese maniere te dink hoe ons mekaar ook in hierdie opsig kan help. Daar sal in die aard van die saak uit op 'n sondag net een erediens kan plaasvind, vriende, omdat ons eers op 'n maandag weer die kerkgebou kan ontsmet vir die volgende week. Hoewel daar net een erediens in die kerkgebou gehou sal word met 'n beperking van slegs 50 mense, wil ek u ook verseker dat daardie erediens wel regstreeks uitgesaai gaan word vanuit die kerkgebou uit. U sal in die voorafgaande week weer 'n skakel ontvang wat u dan sal lei na die regstreekse uitsending op 'n Sondagoggend 9:00. Dit beteken uit die aard van die saak het, vriende, dat die skakel nie meer soos gebruiklik vanaf 6 September 8:00 aktief gaan wees nie. Maar indien jy op die skakel sou ingaan, sal die skakel vir jou aandering gee dat hierdie skakel slegs vanaf 9:00 aktief sal wees wanneer die erediens dan in die kerkgebou in aanvang neem. Ons gaan doen alles in ons vermoë doen om u almal te akkommodeer, ook om die erediens by te woon en om almal deel te maak van die erediens. Die audio weergawe van die erediens, vriende, sal waarskynlik eers heelwat later op 'n Sondag beskikbaar wees of dalk selfs op 'n Maandagoggend baie vroeg.
Alle regulaties, vrienden, geld steeds en ek vra dat u ons asseblief sal help sodat ons streng by hierdie regulaties sal hou. Daarom, indien u weg oopsien vir die regulaties, nooi ons u uit, maar ons verstaan ook, indien u nog nie kan sien vir al hierdie regulaties nie. Ek hou enkele van hierdie regulaties dan nou aan u voor. Soos ek reeds gesê het, slegs 50 mense sal toegelaat word in 'n erediens. Dit sluit die leraar in, dit sluit die skriba en die koster, die klankoperateur en ook die oralis in. Ek vra ook dat u asseblief ons hierin sal help dat u tog maar 'n gesigmasker sal saambring, want gesigmaskers moet reg deur die erediens gedra word. Ons vra dat u ons sal help om die persoonlike besonderhede aan die kerkkantoor te besorg wanneer u bespreking maak vir die erediens. Dat u wanneer u die erediens bespreek op 'n donderdag of vanaf 'n donderdag, dat u al die nodige besonderhede aan die kerkkantoor binne die e-pos sal rig. As ons praat van besonderhede, dan praat ek van u naam en u van, asook die naam en die van almal in u gesin wat die erediens daai Sondag gaan bywoon. Dan moet u ook elke bywoner se ID-nommers vir ons gee. Ons het u selfoonnommers nodig, ons het die fisiese adres nodig en ons het asseblief 'n aanduiding nodig of u enige onderliggende siekte toestand het of u enige onderliggende simptoom het. Dit maak het vir ons baie makliker, vriende, dat wanneer u inkom gaan slegs die temperatuur gemeet word, dit word neergeskryf deur die persoon by die deure en u teken slegs dat u daar was en dan hoef ons nie al daardie persoonlike besonderhede in te vul. U bespreking sal dan op die laatste op 'n Vrydag teen 5:00 die middag met u bevestig word. Dan vriende, sommer net 'n versoek dat indien u bespreek het vir 'n erediens, vra ons tog dat u sal opdaag vir die betrokke erediens. Want indien u bespreek het vir 'n erediens en u daag nie op vir die erediens nie, ontneem u tog iemand anders wat bespreek het maar nie kon kom nie omdat die getal 50 reeds vol was. Indien u op 'n Saterdag teen 12:00 definitief weet u het bespreek vir die erediens, maar om welke rede kan u nie die erediens meemaak nie, vra ons dat u ook asseblief vir Ben Roberts sal kontak sodat ons vir 'n ander persoon of 'n ander gesin in u plek dan die geleentheid kan gee om die erediens by te woon. Sosiale afstand van 1.5 meter geld steeds en ons vra dat u ons sal help dat ons by hierdie regulasie ook sal hou. Natuurlik gesinne huishoudings wat onder een dak woon, kan uit die hart van die saak by mekaar sit in die gebou, maar ek vra tog dat ons nie onnodig hierdie sosiale afstand van 1.5 meter tussen mekaar sal verontagsaam nie. Vriende, dan mag steeds nie gemeente sang wees nie, maar ek kan u waarborg en dat ons tog alles in ons vermoë gaan doen. Musiek sal wel deel van die erediens wees. Al is dit deur solo sang, al is dit nie deur musikale momente, maar ons gaan dit moontlik maak en ons gaan dit deel maak van ons erediens. Weens praktiese redes gaan daar of sal daar geen koffie of tee na 'n erediens beskikbaar wees nie. Ons het ook al enkele versoeke ontvang, vriende, dat daar ouers is wat graag hulle kindertjies wil doop. En daarom gaan ons kyk hoe ons hulle kan help ook en vra ek dat op die betrokke doopsondag, daardie datums sal ons uit die aard van die saak uit ook aan u deur gee. Maar dat doopsondag, dat ons op daai sondag die familie van die doopouers die voorkeur sal gee. En ons vra ook dan vir doopouers, voornemende doopouers, dat hulle ons ook sal help, net soos by 'n begrafnis, soos by enige geleentheid waar 'n gastelys ingehandig moet word, dat hulle ons sal help om ook vir ons 'n gastelys saam te stel en hoeveel mense die Sondag in die kerkgebou gaan wees, sodat ons ook kan weet of ons enige ander lidmate ook die geleentheid kan gee om die getal van 50 vol te maak. Vriende, elkeen is welkom net soos jy is. Ons vra tog dat u ken die regulasies, u ken die versoeke vir al ons lidmate van 60 jaar en ouer. Indien u ken u eie omstandighede, indien u weet dat u die risiko loop en 'n hoë risiko is om wel siek te word, of dit net 'n verkoue is, nie noodwendig COVID-19 nie, of dit net 'n grieperigheid is, oorweeg dit asseblief om veel eerder die erediens aanlyn by te woon.
Maar dit is sommer net 'n versoek van ons kant af. Ons sal u nie wegwys nie. Ons wil u nie wegwys by die deure nie. Indien u u weg oop sien en hierdie is 'n oop uitnodiging aan elkeen van u. Indien u u weg oop sien om met al hierdie regulasies op Sondag 6 September 2020 in die kerkgebou te kom sit en ook elke Sondag daarna, dan nooi ons u hartlik uit en ontvang ons u graag en bid ons vir mekaar en bid ons ook vir elke Sondag wat voorlê, dat die Here ook vir ons 'n warm belewenis sal gee en dat die Here ook vir ons opnuut sal laat besef die feit dat ons hom saam kan aanbid binne in die kerkgebou as 'n gemeente is nie reg nie. Dit is 'n blote voorreg. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en mag die liefde van God ons Vader en mag die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly. Amen.